Maar die minister van Landbou, wat natuurlik Comrade Steenhuisen is, het sy eie landbou BEE wette wat hy ook deurvoer. So dit gaan nie binne die regering verander nie, want die hele regering, of hulle nou DA is en of hulle ANC is en of hulle nou Vryheidsfront is, hulle stem saam met mekaar en wil nou eintlik saam staan teen Amerika. Daar selfs sekere politieke elemente en leiers wat Amerika wil uitdaag tot 'n oorlog. Ek dink nie ons sal 'n oorlog teen Rwanda wen nie. Nie op hierdie stadium van die geveg nie. Maar ons is vol bravade, want vir 30 jaar het hulle met alles weggekom. Is hulle oor die hoof gesien en hier vir die eerste keer ooit, sover as wat die geskiedenis wys, kom 'n belangrike westerse Amerikaanse president en gee erkenning aan die noodkrete van die boer.